Goeiemôre by woensdagoggend meditasie op 10 Februarie 2021. Ons is besig met die reeks oor storms in ons lewens en in ons wêreld. En hierdie week dink ons na oor die tema ons gaan nie op ons eie deur hierdie storm kom nie. Ek wil jou vra om vanmôre hierdie meditasie tyd te gebruik om stil te word. Dalk waar jy is, as dit vir jou moontlik is, en kers te gaan haal, en hier ook vir jou 'n kers neer te sit voor jou, en dan die kers aan te steek, en vir jouself te sê, God is hier teenwoordig, God is by jou, Hy laat jou nie alleen nie, ook nie binne in 'n storm nie. Sy teenwoordigheid omring jou. Hy is hier. Hy is Jesus. En hy is hier. As ons sê dat ons nie alleen deur hierdie storm kan kom nie, is die vraag dan nou vanmôre, wie is saam met jou op die boot? Wie is ook in die storm by jou? Is dit die Here God die Almagtige? Is dit sy Heilige Gees wat jou vertroos, beskerm en jou gedagtes rig? Word stil vir 'n paar oomblikke in gebed. Dankie Here dat ons vanmôre 'n kers kan aansteek en deur die kers aan te steek ook te besef, maar Here, U lig skyn in ons lewe en in hierdie wêreld. Al dreig die storms van ons tyd en ons omstandighede om hierdie lig uit te doof. Here, bly dit wapper. Bly die vlammetjie wapper en herinner dit ons aan die teenwoordigheid. Dankie Here dat ons nou by U kan kom rus vind, vrede vind, rustigheid vind. En ons kom bid nou, Here, dat U ook ons oë opnuut sal open om te kan sien dat U die teenwoordige by ons is, al dreig die storms om ons lewens in te sluk. Dankie, Here, vir U nabyheid, U troostvolle teenwoordigheid in ons lewens. Ons eer en aanbid U. Amen. Ons skriflesing vanoggend is Lukas 8 vers 22 tot 25. Op 'n dag het Jesus en sy disippels in 'n skuit geklim en hy het vir hulle gesê: "Kom ons gaan na die oorkant van die meer toe." Hulle vaar toe weg en terwyl hulle seil, raak Jesus aan die slaap. 'n Hewige stormwind het op die see losgebars, die meer losgebars, en die skuit het vol water begin word, sodat hulle in lewensgevaar was. Hulle gaan toe na Jesus toe en maak hom wakker met die uitroep: "Meneer, meneer, ons vergaan." Toe staan hy op, straf die wind en die golwe. Hulle het bedaar en daar het stilte gekom. Toe sê Jesus vir hulle: "Waar is julle geloof dan?" Maar hulle was verskrik en verbaas en het vir mekaar gesê: "Wie is hy tog? Hy gee bevele aan wind en water." Hulle is aan hom gehoorsaam. Wat 'n deel van hierdie teks tref jou vanmôre? Miskien wil jy dit weer 'n slag deurlees en dit so 'n bietjie onderstreep en so 'n bietjie dink oor watter frase of gedeelte spring vir jou vanmôre uit die teks uit?
Kom, vra dalk 'n vraag in jou hart en jou gemoed. Ek sien vanmôre hierdie laaste vers. Hy gee bevele aan wind en water en hulle is aan hom gehoorsaam. Wie is hy? Wie is hy tog? Hy gee bevele aan wind en water en hulle is aan hom gehoorsaam. Jesus die lewende Here. Jesus die lewende Here wat opstaan in ons krisis. Luister na ons hulpgeroep. Betrokke raak in die storm stil. Ek wil vir jou vra vanmôre. Wat gebeur op die oomblik in die storm met jou? Wat is jou storm? Wat is dit wat jou bang maak? Wat is dit wat jou onrustig maak? Want dis toch wat 'n storm aan ons doen. Vooral as die skip dreig om te vergaan. Nou wat plek toe van die storm jou? Een plek van onvrede, van onrus, van twyfel, van moedeloosheid. Voel jy vanmôre, maar ek weet nie wat die antwoord is. Ek is sonder antwoorde. Ek het nie meer antwoorde nie. Ek weet nie meer wat om te doen nie. Ons lees ons baie keer hoe mense in kort motiverende boodskapies skryf en sê, erken die feit dat jy in 'n storm is. Dis nie die feit dat jy in die storm is wat die probleem is nie, dis die feit van hoe jy daarop reageer wat die belangrike is. Hoe gaan jy op die storm in jou lewe reageer? Wat is jou reaksie? Wat is die keuse wat jy maak ten opsigte van jou emosies en die ervarings wat jy het in die storm op die oomblik? Hoe reageer jy? Neem jy God in jou vertroue? Sê jy vir hom wat jy ervaar en beleef? Verduidelik jy vir iemand anderste die emosies wat in jou hart leef en die pyn of die swaar en die seer kry wat in jou is? Want dit is ons uitdaging, is om nie hierdie storm en dit wat die storm aan ons doen na binne toe te neem en dit vir onsself te hou en dit 'n groot diep donker oomblik gat in ons lewe word waaruit ons van ons nie kan ontsnap. Die disippels het hom hulp geroep. Hulle het gekyk en gesien dat Jesus slaap en toe besluit, maar die een wat ons kan help lê en slaap. Hulle kon 'n lang tyd waarskynlik gedebatteer het oor hoekom slaap hy en wat is die rede hoekom hy slaap, en hulle kon kwaad gewees het of hom verwyd het omdat hy slaap. Maar uiteindelik staan hulle op en gemaak hom wakker. Hoe reageer jy? Soek jy vir God op? Soek jy Jesus hulp? Staan jy op en gaan soek hulp? Tel die telefoon op en bel die skuldberader en sê, weet jy, ek is skaam, maar ek kan nie nou betaal nie. Hoe moet ek maak? Watter oplossings is daar? En luister maar na die getuienisse van mense wat dikwels vir jou sê, die oomblik toe ek door daaroor begin praat het, die oomblik toe ek begin hulp soek het, daar mense op my pad gekom wat my op wonderlike maniere gehelp het en gedra het en my oplossing gebring het. Jesus se oplossing op die boot is om die wind en die golwe te bestraf en hulle word stil, luister na hom en hulle word stil en daar's vrede. Is Jesus die een by wie jy opsoek? Glooi jy dat soos die Engelsman sê, there is hope for the helpless, rest for the weary, love for the broken heart, there is grace and forgiveness, mercy and healing. He'll meet you wherever you are. Cry out to Jesus, cry out to Jesus. Soek jy by hom op, skree jy sy naam uit, nooi hom binne.
nooi hom binne met 'n sagte glimlag, met die hoop dat hy sal kan help en hy die lewe sal bring. Ek wil jou aanmoedig om dit te doen. Miskien is dit vanmôre belangrik om af te sluit met Psalm 16. En ek wil jou uitdaag om die Psalm ten minste so 3 maal deur te lees, rustig op jou eie. Ek gaan dit vir jou 1 maal deur lees en dan moet jy dit self ten minste nog so 2 maal deur lees. Want dis 'n Psalm digter wat hier praat, wat sê Dawid is Psalm digter. Neem my in beskerming, o God. Ek soek skuiling by U. Here, ek wil by U kom wegkruip. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie behalwe by U. Die afgode in die land so aantreklik vir baie, met hulle wil ek niks te doen hê nie. Mag elkeen wat 'n ander god vereer baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie. Julle name sal ek nie op my lippe neem. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat hy my leer. Ek het die Here altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat u troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe en by u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. Ek het die Here altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel, sal ek nie val in die storm. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Jy sien. Sien geliefdes. As ons naby Jesus leef, dan hoor ons die getuienisse van gelowiges. Dan hoor ons hoe hulle wat hulle hand in Jesus se hand steek, genade op genade ontvang. Smag jy nie ook daarna nie, te midde van die storms in jou lewe nie. Smag jy nie ook daarna om te weet dat Jesus Christus jou redder en hy is jou hoop. En hy is die lewe vir jou vandag. Mag jy dit beleef, ervaar. Mag jy weet vanmôre. Die Here is by jou. Hy is nie alleen nie. Hy is en bly by jou. Mag die Here by jou wees, jou beskerm, jou bewaar en jou seën. Amen.